Is jy 'n eiendomsbelegger wat graag meer eiendomme wil koop, soos ek, en dan partykeer vashak omdat jy die finansies het en die wil het om meer eiendomme te koop, maar nie altyd daardie eiendomme wat reg is vir jou kan kry nie. In hierdie episode vertel ons jou van 'n paar opsies en 'n paar maniere hoe jy op die regte eiendomme kan afkom en die regte tipe goed kan koop. Want onthou, jy maak geld as jy koop. Presies. Gaan klaar om die watches so te koop. Ja. Met spesifieke wens. Also, want het link aan iets, maar wat, soos ek sê, as jy dan iets koop wat redig hou, dan is het nogal cool, want dan draak het eventually soos Oupa Albert het hierdie ja, Oupa Albert het toe hierdie sy een huis gesplit het toe te kry hierdie horlosie en dit is die storie agter hierdie ding. Jy weet dan raak dit soos en dan wil jy eintlik soos 'n ding hê wat jy grafeer of iets. Yes. Jy klein kinders hom nie kan verkoop nie. En dan collect die watches so. Exactly. So oor tyd. Dan vertel dit al 'n storie. Okay, rol ons. Ja, okay, great. Oké, okay, Henny, so jy het gesê, kom ons gesels bietjie oor sourcing, want dit is iets waarmee baie property investors sukkel, baie, ja. En ek sukkel ook Albert van Wyk. So dit is iets waarmee ek ook sukkel. Ek wil bijvoorbeeld nou in hierdie jaar nog 3 eiendomme koop, maar die eiendomme wat beskikbaar is net so min en overpriced. En om daar die eiendomme te kry wat rarig werk, op so 'n groot skaal, is moeilik. In die verlede wat ek gedoen het, of wat ek nou nog doen, is ek het baie goeie verhoudings met so 3 agente in my area, en hulle sal my gewoonlik bel. So bel hulle jou nou nog steeds, of het hulle opgehou bel? Nee, hulle bel my, maar wys hulle vir iets wat duur is. Maar onthou dit, nee, maar onthou dit gebeur nie so gereeld nie. Okay. So hulle sal my soos 1 keer 'n jaar, of 1 keer 6 maande bel, en sê, Albert, hierdie is jou type property. Hy is perfect, dit is jou type ding, dit is wat jy doen, hierdie is regte property. En dan koop jy om wat, 50% van die tyd, 100% van die tyd? 100% van die tyd, ek reis in toe, die vorige een wat ek gekoop het, in Oktober laas jaar, het ek letterlik gepitch, toe die agent die verkoper opgesaai het. So hulle het nog nie eers jou agent aangestel om jou huis te verkoop nie. Ja. En toe bel die agent my en sy sê, Albert, kom kyk na die eiendom, dis jou type eiendom. Ek het daar aangekom, ek het die offer gemaak. So niemand het hom gesien nie? Ek was die enigste persoon wat hom gesien het en ek het die property gekoop en that's the deal. Die een voor dit, selfde ding. Die agent het my gebel, gesê, Albert, hierdie is jou type property. Daai een het sy al 'n mandaat gehad vir, ek dink, 'n paar weke. Maar toe het sy my gebel en gesê, sy denk, ek moet hom koop, ek het gekom, ons het die offer gemaak, daai aand, ons het hom gekoop. Maar dit gebeur nie, so dat ek nou in hierdie volgende maand 3 properties kan koop. Denk jy, ek vermoed jou demand vir eiendom, jou aanvraag vir eiendom, het jommelik ook opgegaan, reg? Ja, so jy soek nou meer eiendom as wat jy gesoek het 3 jaar terug. Ja, so 3-4 jaar terug het ek 1 eiendom een jaar gekoop, 2 jaar terug het ek begin 2 eiendom een jaar koop, so laas jaar het ek 2 gekoop en die jaar voor dit 2. Hierdie jaar wil ek nou 3-4 eiendom een jaar begin koop. En dan is daar nie meer soveel van daar die genoeg nie diamonds, wat geen my balance sê, hier is die perfecte eiendom. So nou kort jy ander meer drastiese maniere om die eiendom in te kry of te hoor van hulle. Ja. En ek het al gesien die strategie wat jy toepas, ja, is nogal baie effectief. Ek dink het is baie belangrijk om te sê, een, ek weet nie of ek al my geheime wil weggeen nie. Nee, wel, jy het gegaan, kom ons gee het 'n bietjie background. Okay, so Henny het gesê in die begin van hierdie jaar, hy wil 8 eiendomme koop hierdie jaar. Ons is nou by juni, vir allemaal wat nou bietjie later kyk, ons is nou begin juni. En jy het al reeds 6 nou gekoop. So, I mean, dit is obviously een baie effectieve strategie om in so kort tydjie baie eiendomme te kry wat valid is. Wat kan werk. Jy sal nie eiendom koop wat een slechte investment is, of te duur is, of nie gaan werk. Ek denk het is baie belangrijk om eerstens te sê, jy maak geld wanneer jy koop. In enige situasie, of het vir een huur om te verhuur is, om te koop om te verhuur is, en of dit is om 'n flip te doen, en of dit, vir wat ook al vorm van eiendomsbelegging, jy maak geld wanneer jy koop.
As jy nie geld maak wanneer jy koop nie, maak jy per ongeluk geld of jy maak nie geld nie, een van die twee. Yes. So ek dink dis baie belangrik om te sê. Die tweede deel wat ek dink is ek vermoed hoe meer van 'n koper jy is en hoe meer jy opbou aan hierdie golf van ek koop eiendom, hoe meer vind jy dat jy eiendomme vind. Mm. Jy weet so, en dis hoekom ek vra hoeveel het jy 2 jaar terug of 3 jaar terug gekoop, want hoe meer jy die persoon raak wat koop, jy weet as jy ene jaar koop, vir agent om jou altyd te onthou. En elke keer te bel. Na een jaar, want jy het nou net een gekoop. So wat is die kans? Ja. Nou kry die agent morgen nog een eiendom. Ek denk die realiteit is, beginner beleggers behoort nie 10 eiendom een jaar te koop nie. Mm. Maar dit, en het behoort ook nie makkelijk te wees nie. Want as het so makkelijk was, jy weet, ek wil amper arrogant wees daar en sê, wie gee jou die reg om 10 eiendomme te kan koop, wanneer jy jou eerste in hierdie jaar gekoop het. Jy weet, dit is een groeiproces. En dit beskerm jou eindelijk, want anders gaan jy self in die moeilikheid krijg. Jy self en ek self, ek koop, hierdie is my meeste wat ek al in een jaar gekoop het, maar ek sal meer as 10 jaar in die bedrijf. Jy weet, yes. So, jaar 1 moes ek nie 10 gekoop het nie, dit sal my in baie groot moeilikheid gekry. Ja, ek het my eerste property gekoop toe ek 19 was in 2012. Jy wou toe 10 koop? Ja, obviously, maar niemand moet vir 'n 19-jarige ouetjie toegang gee om so baie eiendomme te koop nie, so jy moet maar net die een kry. Warren Buffett sê, belê tyd voor jy geld belê. Ja, en dit bou daai skill en experience, want met elke property wat ek gekoop het, het ek lesse geleer. En elke property is daar ietsie wat jy leer wat jou help om die volgende property meer suksesvol te maak. En beter te koop, heel moeilijk. En die return on investment weer te kry. En daar is een paar properties wat ek al gekoop het wat nie sulke goeie deals is nie, dan is al partij ander wat net crazy is. Ek meen net om jou idee te gee, my worst property doen 13% return on investment nou, my best een doen 27%. So dit is een dubbel. Daai is een massive gap, en dit is net omdat jy reg koop. In lockdown het ek by vroeger die property gekoop vir R800,000, wat die bank ge-evaluate het as 1.2 miljoen. Nou die bank ander evaluate altyd. Ja. So ek kan nou die property waar hy vandag staan verkoop vir 1.7, en ek kan hom gekoop vir 800 en 2 jaar terug. Ja. So, ek stem 100% met jou saam. Koop reg en jy moet experience hê voordat jy baie begin koop. Maar kom ons sê, jy is nou op 'n punt. Ek is nou al 10 jaar in die mark van 2012 af. Ja. Die agente ken my, hulle weet ek is 'n solid buyer. Ja. Ek het die finansies om het te kan koop as ek om wil koop. Nou is ek op 'n punt waar ek sê, en dalk is al baie ander property investors wat similar plek is, wat ook sê, ek is nou reg om iets te koop. Om meer gereeld te koop. Of om my eerste een te koop. Of dalk, ja, dalk is jy in die posisie waar, hoe source jy die regte eiendom, waar jy geld maak as jy koop, soos jy sê. So ek dink, reputasie is alles. As wanneer ek die persoon is wat vir 'n agent sê, of vir enig iemand sê, miskien sê ek het vir die publiek, miskien sê ek het vir die agent, miskien sê ek het vir die ouwe mense in die area wat weet wat oral te aangaan. Wanneer ek sê, as hierdie eiendom so lyk en so geprys is, sal ek hom koop. En daai agent bring vir my daai eiendom wat so lyk en so geprys is. Dan moet jy hom koop. En ek koop hom nie, kos ek my reputasie. Hmm. Wat is die kans dat daai agent dan weer vir my eiendom gaan bring? En dis bitter min. So wat ek gevind het is reputasie is alles. Ons kan dit dan nou weer 'n bietjie afbreek met reputasie tot sekere partye. En wat ons hart op fokus deesdae is 'n privaat koop, want natuurlik is al 'n bietjie van 'n besparing as ons 'n paar partye kan uitsny. Maar mense vra altyd vir ons, hoe koop ons hierdie eiendomme? Mense sê altyd, jy kan nie meer daai tipe eiendom koop nie. Dan sê ek, wel, ek het al 'n paar die afgelope 4-5 jaar gekoop, so dit is moontlik. So ek dink is belangrik om te beklemtoon, dis reputasie. En sou jy sê daar's reputasie saam met patience? Sou jy sê daar's 'n element van patience ook? Daar is beslis, want hierdie is 'n lang proses. Ons, nie een van ons, selfs ons wat flip, bou 'n lang proses. Hmm. Ons bou nie kort, ons jaag nie 'n sprint, it's not a sprint, it's a marathon, jy weet. So ek dink, patience of jy weet, want ek dink baie is definitief belangrik. Property investors wat al kyk na die podcast of inluister,
is naastig om nou een eiendom te koop. Ja. En ek kon onthou, toe ek ook jonger was, een paar jaar terug, ek wil nou een koop. En dan partykeer grijp jy na die eerste beste een wat available is. Wat lyk na iets. En dit is ook nie die regte manier om het te doen nie. So, sourcing die proper eiendom is eintlik die key hierso. Ja. Want daar is baie available, wat jy kan koop, maar daar is nie noodwendig jy weet die regte available. So waarna moet jy in terme kyk in terme van kwaliteit van sourcing. Definitief ek dink ons ons persoonlik mense vra hoe soek ons na eiendom. Nou ons ons kyk na baie eiendom. Daar is een paar agente met wie ek een goeie reputatie en verhouding het, wat soos ons nou gesê het, wanneer hulle vir my iets bring, dan weet jy, dit is spot on. Ek kry nooit een oproep van die agent nie, nou jy waarskynlik sien ek, hier lei my foon en dis daar agent, ek is amper seker ek gaan die plek koop, maak nie saak wat dit is nie, weet. So ek gaan vra, wat is die area, hoeveel vierkante meter, wat is die prijs, en dan gaan ek sê, sal hulle dalk hierdie type prijs aanvaar, of, dat klink vir my reg, so ons koop hom. Ons koop baie eiendomme op volprys, as die prys reg is. Jy weet, mens hoef nie altyd te negotiate nie. So, en ek sê dit bloot, omdat baie ouens voel, oe, maar jy moet seker allemaal lowball. En lowball is nie die antwoord nie, regte prys betaal is, jy weet. Maar dit gaan hand aan hand met jou agent, moet weet wat jy soek. Precies. So jy moet baie, want ek het in die begin van my property investment career, ek baie rondgry in huise gaan kyk, wat glad nie is wat ek sal wil hê nie. Ja. Maar dan om met jou agent te communikeer en te sê, ek soek een huis wat voor op die straat is, sodat ek twee ingange kan maak. Ek soek een huis wat een hele paar krake in het, sodat ek een goedkoper prijs kan betaal, want ek maai nie om het te fix nie. Ja. Ek soek een huis waar dit een motivated seller is, wat dalk moet emigreer, wat skei, wat die huis uit die boel uit moet kry. Ja. Jy weet, ek soek nie een ou wat met my wil negotiate oor een lang tyd met die prijs nie. Ja. Jy weet, so daar is die type goeders wat jy dan vir jou agent sê, en vir hulle sê, ek koop net in hierdie prijsklas, hierdie type huis, op hierdie type stand, met hierdie type square meter erf, en dan kry jy ook beter kwaliteit as jy source. Ek spandeer verskriklik baie tyd saam met agente. Partykeer gaan kyk ek na een eiendom wat ek weet ek nie gaan koop nie. Bloot omdat die agent my gevra het om te kom kyk en ek vir hulle gesê het, ek gaan hom jomelik nie koop nie, maar ek bou aan verhouding met die agent. So ek vat baie agente vir ontbyt, ek spandeer regtig tyd met agente. En nou na hierdie podcast gaan ons soos 100 agente my kontak. Het sê, asseblief vat my vir ontbyt. Hoekom kry ek nie ontbyt nie, reg? So, maar dit gaan weer precies dit. So dat hulle precies verstaan, ek het aan die begin van die jaar soeke ontbuite en sessies gedoen by agentskappe self en gesê, hierdie is waarna ons soek in hierdie area, vir hierdie prijsklas. Hulle lyk typisch so, want dit is wat ek met hom doen. So, daar is een groot gedeelte wat gaan oor verhouding. Ek denk die tweede deel wat ek dan wil aanraak is, daar is baie makkelike maniere, maar wat harde werk is. En dit is een gedeelte van wat ons doen. So ek stel web alerts, so op private property, property 24, al hierdie plekke, stel ek alerts wat sê, in my area, binne my prysklas, met hierdie spesifikasies, stuur vir my e-mail sodra die ding deurkom. So ek het een aparte e-mail adres, wat alerts kry. En ek check die e-mail elke dag. So elke dag sien ek, hier is 4 nieuwe eiendomme in die mark. Dit help my om my hand ook op die markt te hou, om te sien, ek kan letterlik oor 2 weke tydperk, kan ek sien, prijse is bezig om te val. Of prijse is bezig om te stuig, jy weet. Afhangend van die entries wat deurkom op property 24. Episch kan ek sien. Nou, allemaal weet. En as jy nou hierdie podcast kyk en jy weet nie mooi wel van en jy praat nie, jy kan letterlik op property 24 gaan, of op private property, jy kies jou, jy create a profile, a search. Jy kies jou filters, precies wat jy wil hê, en hulle stuur vir jou notifications. Save your search basis, en hulle stuur vir jou notifications, en dit help jou my hand op die markt hê. Wel, wat wel waar is, sodra die regte goeie deal deurkom, wat jy regtig moet koop, en hy land op private property. Dis het amper te laat. Dis amper te laat, want wat nou gebeur is, die type huise wat ek en jy koop, nou kom jy daar aan, jy bel die agent, die agent sê, ja, ek het klaar 40 bookings gemaakt, jy sê, ok, laat ek nou maar gaan kyk, die kans dat jy daar en gaan koop is amper niks, en dit is typische plek waar ek kans kry om met die agent te netwerk, jy weet, ek koop hierdie type ding, dis hoe dit lyk,
Jy weet, so, nou gaan kyk ek maar na die ding. Miskien maak ek 'n aanbod, maar ek is 1:40, jy weet, so, miskien maak 1:20 van die ouens 'n aanbod op daai ding. Jy weet, as jy daar, as jy tipies daar aankom in die rye, Hilux'e staan so buite, dan weet jy, ek kan amper maar omdraai. Maar ek stop maar daar om verhouding te bou met die agent. Wanneer ek dan daai eiendom tipies nie kry nie, want daar soveel ander kompetisie, en party ons betaal te duur vir hom, dan... Want dit is ook wat ek sien, soos ek kyk na eiendomme en dan denk ek, want ek het nou die laaste week na baie eiendomme gekyk, want ek wil nou eiendom koop, dan kyk ek na eiendom, dan sê ek, dit is die prys wat jy vir daai eiendom moet betaal. En dan kom die agent na ek my offering gesit het, na die tyd terug en hy sê, kom ons sê, ek het gesê 1 miljoen. Ek dink daai niks meer nie. 1 miskien 1 miljoen en 20. Ja, maar niks meer. Ek wil eintlik 59 vir hom aanbied, maar ek sal sê ek sal gaan tot 1.1. Ja. Dan kom die agent terug en sê ek het 'n vol offer vir 1.39 gekry op daai property. En dan sê ek soos van dit kan nie 'n goeie investment wees nie. En weet jy wat, dit is partykeer nie. Uitbly. Dis beter. En om nie koop nie as wat jy jouself in 'n 1.4 miljoen rand property inkry. Die verkeerde ding koop, omdat jy nou moet koop. Wat vir jou 'n bad investment is vir die volgende 20 jaar. Ja. So ek dink is baie belangrik en dis ook hoekom dit goed is om jou mark te ken. Die ander maniere wat ons dan werk is so tipies, soos ek sê, web alerts, baie nice, maar almal het toegang tot dit. Almal het nie toegang. Baie agente bel ons voor 'n eiendom die mark tref. En dis die ideaal. Wat, soos jy nou gesê het, wanneer jy eerste daar is, wanneer jy eerste... jy maak vir hulle dadelike aanbod. Hulle weet en wanneer Albert 'n aanbod maak, kom hy deur. Nou is jy 'n regte koper, vinnig, niks vra nie, dit gebeur. So dit is die ideaal. Die derde manier en dit moet iemand maar besluit gebaseer op hulle aptyd om eiendom te koop. Jy wil drie koop op hierdie punt, reg? Miskien 2. So dit maak dalk self vir jou sin om te adverteer dat jy eiendom koop. En dit kan jy doen op 'n paar maniere. In Amerika het elke stopbordjie in die groot stede 5 bordjies op wat sê we buy property. In Suid-Afrika niemand. Ek doen dit. En dis iets wat jy nou begin doen. Bordjies in die area wat sê hier eens, kyk na jou wettige dele in die areas wat jy mag nie mag doen nie. Maar die realiteit is, by al my huise sit ek ook borde op wat sê we buy property. En definitief kry ek baie eiendomme waarna ek nie wil kyk nie. Maar reputasie. So, baie keer figure ek uit op die foon, hierdie gaan nie werk nie. Of ander kere besef ek, hierdie klink vir my soos die regte ding waarop iemand my nou gebel het, jy weet, van 'n bordjie of van 'n Facebook advertensie of van enigiets anders te af. Yes. En op daai punt sê ek dan, laat ek kom kyk. Gewoonlik, soos jy sal weet, die vir jou sê, die huis is so groot, hy kos soveel, hy is in hierdie straat, sê jou area ken soos wat jy moet, dan kan jy amper sê, ek gaan hom vat. Ja. Jy weet, jy kan amper 'n kontrak saamvat. En dit is ook 'n belangrike ding, ken jou area waar ek bly in my area van dat ek gebore was. So ek weet presies wat 'n property moet kos in Queenswood, in Waverley, in Morgenvliet, in Rietfontein, in Kinderpark. So as ek 'n property sien teen 'n sekere prys, kan ek dadelik weet. En ook nie net in die areas nie. In hierdie kant van Kinderpark moet hy soveel kos en aan daai kant van Kinderpark moet hy soveel kos. Want daar's 'n verskil, reg? En as ek die straatadres en die prys het, kan ek ook klaarkie 'n besluit maak. Rondom die prys wat hy moet wees. Ek dink dit is eintlik die regte antwoord vir hoe kry jy eiendomme? Ken jou mark. Want as jy jou mark regtig ken, laat dit jou toe om massas hoeveelhede media te filter op 'n manier vir jouself en dus aanbiedinge op die regte plekke te sit. Die ander gedeelte is, ons sit baie aanbiedinge uit. En ek sê baie keer vir 'n verkoper, hierdie is nie die beste prys wat jy kan kry nie. Hierdie is 'n goeie prys wat ek jou kan aanbied, want dan kan ek profit maak. Maar in die mark gaan jy, ja, dit gaan definitief gebeur. Dis 'n solid aanbod. Maar in die mark kan jy R200.000 meer kry. Mens vergeet soms dat vir almal is prys nie die enigste motivering hoekom hulle verkoop of waarvoor hulle verkoop nie. Vir party mense is dit soms belangriker dat die transaksie deurgaan as dat hulle R200.000 meer kry. En ek dink ons as besigheidsmanne of mense wat kyk wat of luister wat
besigheidsmanne of entrepreneurs is van aard in elk geval. Die rede hoekom jy 'n eiendom sal wil belê is omdat jy 'n bietjie entrepreneuriese tendensies het. So vir ons voel dit alles gaan oor die nommer. Alles gaan nie altyd oor die nommer vir almal nie. Partykeer wil net ouma se huis verkoop want ouma het nou na die ouete huis toe getrek. En hulle wil hom net ontsla raak van. En hulle wil net ontsla raak of en sy het gekoop vir R80,000 in jy weet so vir hulle om nou 1.4 te kry is 'n baie goeie transaksie in elk geval. Jy weet, so wat ek probeer sê is ek dink in opsomming van dit. Verhouding, ag ken jou area, nommer 1. Nommer 2, bou jou verhoudings en jou reputasie. Moenie dink jy gaan een ou vinnig indoen en 'n goeie transaksie kry. Almal ken mekaar in die area in elk geval, mense praat en hoe, wat is jou beplanning? Wil jy 'n bietjie langtermyn in die bedryf wees? Ja, okay, dan wil jy nie die ou wees wat al die agente sê, daai ou loubol almal die hele tyd nie. En dan derdens, as jy jou area ken, goeie verhouding het met die agente wat meeste van die stok kry. Daarna kan jy begin buitentoe uitreik na mense toe op verskillende maniere van advertensie. So bordjies buite, koerant advertensies. Ons het al by skole geadverteer. Jy kan 'n baie wye variëteit bordjies buite jou eie huise wat jy reeds besit in daai areas. Daar's 'n baie wye variëteit van goed wat jy kan doen. Ons het begin van die jaar 'n buying spree gelaunch omdat ons besef het ons wil baie eiendom hierdie jaar koop. Ek het gesien julle het geadverteer op Instagram. Dit was oral. En selfs soos ek sê in koerantjies van skole en op verskillende plekke het ons dit gesit. En die realiteit is ons het as gevolg van dit nou 5 eiendomme gekoop en ek vind reeds en steeds is dit asof daai golf nog steeds aanhou kom. Ek kry nog steeds goeie prop. Al het ek die advertensies amper afgesit, jy weet, en gesê okay, wag 'n bietjie, ek het nou genoeg. Hou ek aan goeie aanbiedinge kry en ek dink is baie belangrik om dan te filter en die regte steeds te koop. Die regte eiendomme teen die regte prys gaan altyd 'n koper hê. Jy moet net besluit of dit jy kan wees of nie. En ek dink op die ou end kom dit af na watse tipe eiendom wil jy koop? Ja. En om baie spesifiek te wees, want jy kan geen van hierdie goeders doen. Kan nie jou filters opsit nie. Jy kan nie jou verhoudings bou met die agente in daai area as jy nie weet jy wil in daai area koop. Presies. Kan nie bemark op 'n sekere manier as jy nie eers besluit het watse tipe eiendom in watse area met watse specs jy wil koop teen watse prys nie. Want jy kan nie na alles kyk besluit het. So ek dink vir almal al by te vat 'n uur, 'n halfuur sit op jou bed, skryf neer exactly wat jy soek. Ja. En dan van daar af apply al hierdie strategieë waarvan ons nou gepraat het en dan behoort jy die regte eiendom om te kan source. Ek dink dit is baie belangrik wat jy nou net gesê het. Mense moet weet wat hulle wil hê. Jy kan nie na alles kyk nie. Mense vra ons baie keer, hoekom werk julle nie in Centurion nie? Hoekom werk julle nie in die Moot nie? Hoekom werk julle nie in Johannesburg nie? Die punt is, ek ken nie die Moot, Centurion en dis 'n klein stukkie van Pretoria. Wat my altyd so ontkanvang is, is nuwe eiendomsbeleggers sê hulle het op Property 24 gaan kyk na die area se stats. Ja. En jy kan nie op 'n stad op Property 24 en hierdie ouens wat sê hulle doen wat so 'n ander woord wat hulle is, soos hulle kyk na al die inkomste en uitgawes wat dit gaan doen en hulle doen hulle due diligence gebaseer op 'n area. Jy weet, en dan dink ek by myself gebaseer op Pretoria. Jy kan nie 'n property koop gebaseer op daai data. Jy moet nie en jy moet eintlik die areas gaan ry. Jy moet nie net ry eers, jy moet weet waar aangaan om ek onthou heel aan die begin het ek skouhuise gaan kyk by agente elke Sondag. So dan klim ek 2 ure in my kar, ry ek, dan besoek ek 4 of 5 huise. So leer jy die agente ken en die huise sien en underwriting. Presies. Daai ding. Jy weet underwriting waar hulle vat die al die nommertjies en sê hierdie is 'n goeie deal. 'n Analise van die deal. Jy kan nie sê dis 'n goeie deal net op papier nie. Nie net op papier. Jy moet daai hands-on experience hê. Presies. Ek dink so jy sê dis 'n goeie antwoord vir jou oor hoe om eiendomme te Ja, source. En ek dink dit gaan almal wat luister of kyk help om eiendomme beter te source. So glo ons het goeie waarde gegee. Kyk, lekker. Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het.
So maak seker, jy subscribe, like, follow, laat die klokkie, doen wat jy moet doen, maar moet nie een episode mis in die toekomst nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons een message. Tot volgende keer.